Hoor vandag die woord van die Here. Luister baie mooi. Luister mooi na die woord van die Here wat die Here op my hart kom lê. Jakobus 2:23. So is die skrif vervul wat sê Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek en hy is 'n vriend van God genoem. Eksodus 33:11. Die Here het direk met Moses gepraat soos 'n man met sy vriend. Daarna as Moses terugkom toe, maar sy assistent, die jong man Joshua, seun van Nun, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Nou, wil jy ook 'n vriend van God genoem word? Wil jy 'n vriend van God genoem word? Dan moet jy totaal en al in jouself kan afsterf. Jy moet kan sterf in jouself. Jy moet vir God onvoorwaardelik kan vertrou met jou hele lewe, met alles in jou lewe. Niks maar niks moet vir jou belangriker as God wees nie. Dit is die tweede lyn wat God in die woord stel. Jy kan Jesus Christus vas. Ja, as enigiets veel belangriker as Jesus Christus kan jy hom nie volg nie. Dis 'n tweede lyn wat God homself hart en duidelik in die Bybel trek. Jy moet bereid wees, my liewe broer en suster, om net soos Abraham vir Isak op te offer. Jy moet bereid wees om alles in jou lewe op te offer. Niks in hierdie lewe moet vir afgod word nie. Niks maar niks moet in hierdie lewe vir afgod word nie. My liewe broer en suster, niks op hierdie rots, op hierdie aarde, in hierdie lewe het ewigheidswaarde nie. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Niks op hierdie rots, op hierdie aarde het ewigheidswaarde nie in hierdie lewe. Moet nooit jou seëninge, luister mooi wat ek sê. Moet nooit jou seëninge van God in geld, rykdom of besittings meet nie. Hoor jy wat ek sê? Moet nooit jou seëninge van God in geld, rykdom of besittings meet nie. My liewe broer en suster langs my, nie daai kant wat julle nou sien nie, maar aan die ander kant van my, blye familie wat in hindoeïsme geloof vasgevang is. Alright. Nou, as jy hierdie man se huis sien, dit is 'n massiewe plek en hy ry van die beste karre, AMG Mercedes en hy het goeie werk. Jy kan sien geld is nie tekort aan hulle nie. En weet jy wat wil ek daardeur vandag vir jou sê? Hierdie persoon wat langs my bly, hy glo nie eers in Jesus Christus nie. Hy glo nie in hom nie. Hy prys hom nie, hy dien hom nie. So hy's in afgodsdiens en valse gelowe vasgevang en tog lewe hy van die beste lewe op aarde. Hy het die beste huis, die grootste huis, die mooiste huise. Hy ry die beste kar, hy het geld. Jy kan sien daar's nie tekort nie. En dit is ook vandag vir jou wil sê, luister weer eens wat ek vandag vir sê, moet nooit jou seëninge van God en geld rykdom op besittings meet. God is 'n regverdige God, hy kies nie kant nie, hy is nie 'n aanneemer van 'n persoon nie, hy het nie wit broodjies nie, net omdat jy sê jy is 'n Christen beteken glad nie dat hy jou kant sal kies nie. God, elke liewe persoon kry 'n regverdige kans, goed en sleg, ryk of arm, moet nooit jou seëninge en rykdom en geld op besittings meet. Verstaan jy, dis baie baie belangrik. En God se woord in hierdie verband wat rykdom aanbetref, praat die woord van God eintlik baie baie hard en duidelik. Verstaan jy, God se woord is hard en duidelik oor rykdom en skatte op aarde. Luister baie mooi, ek lees dit vir luister baie mooi wat die Here op my hart kom lê. Matteus 6:19-21. Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees, definitief. 1 Timoteus 6 gee die Here ook vir julle. 1 Timoteus 6:17-19. Die wat in hierdie wêreld ryk is, luister baie mooi, moet jy waarsku om nie hooghartig te wees nie. Hulle moenie hulle hoop op die onsekerheid van rykdom vestig nie, maar op God wat alles ryklik aan ons gee om te geniet. Spoor hulle aan om goed te doen, om ryk te wees in goeie dade, vrygewig, mededeelsaam. So vergader hulle vir hulle skat as 'n goeie belegging vir die toekoms sodat hulle die ware lewe sal verkry. Kyk na daai skrif. Die woord praat hard en duidelik. En dit wil vir jou sê, moenie toe aan, jy kan niks saam met jou hemel toe vat. Jy gebruik die tyd, die spore wat jy kan trap op aarde. Gebruik jou lewe om 'n verskil te maak hier buite onder volke, nasies en raak betrokke, veral in jou gemeenskap en jou kerk en ondersteun die werk van die Here. Luister wat God vir jou sê, definitief.